Dag agterkykers, ons is bly dat ons vandag weer saam met u kan ontmoet op die program Godsdienst en Koerante wat uitsaai op die onafhanklike Christelike stasie in die Kaap met die naam Homebase TV. Ons het vandag weer 'n hele paar interessante onderwerpe vir u. U kan natuurlik hierdie program opvang deur middel van 'n decoder, u kan dit kry deur middel van streaming. U tik net daar op u selfoon of u rekenaar, tik net in homebasetv.org, dan kan u 24 uur gereeld dag en nag streaming kry of stroming, soos hulle sê, van hierdie Homebase TV program. Hier by my vandag het ek van Maurits. Maurits, welkom dat jy so is. Bernard, baie dankie. Ja, nee, ons het nou vandag 'n bietjie meer son, hè. Ons is nou nie so ysig soos voorheen nie, maar lyk my volgende week sê is nou weer 'n ysige wind wat kom hierson. Ja, hulle sê hierdie bergwind of die bergwind is besig om ook nou vir ons reën in te bring, so ons gaan nou maar kyk wat gaan gebeur hierdie volgende week. Ons het eintlik al genoeg reën gehad al. Ja. Damme is gevol, maar lyk my in die noorde daar is nog 'n bietjie te kort. Ja, Hey, en wat het oom vanoggend van ons? Jong, is 'n paar baie interessante dinge wat hierson nou ontwikkel het in onderwerpe. Maar kom ons begin met hierdie enetjie. Kyk, die titel daar is Unholy Row. Dit is nou 'n onheilige bakleierery. En ek gewonder, is daar heilige bakleierery, aanvaarde heilige, holy rows, of is alle rows in kerke en unholy? Dis nou 'n bietjie anders dan hulle sê so. A historic church is at the center of a planning row after it replaced its 19th century outdoor with a modern glass version to make it more welcoming. The classic studded Gothic door has been in place ever since the 13th century building was restored in 1827 by renowned architect Charles Barry, whose later project included the rebuilding of Parliament. Soos van die 13de eeu af, amper. Hoeveel is het? 800 jaar? 700-800? Is die deur daar? Nou, hele rukkie, ja. En ons land is maar wat, 350 of wat ook jaar, soos dit is. 2 keer so lank as wat Suid-Afrika bestaan daar. Sure, ja. Dit is daarom nou daar iets, né? But to create a brighter and more inviting atmosphere for parishioners, the original described as the highest historical significance has been taken out and a light oak, glass and metal porch installed in its place. Conservationists have slammed the work at the Church of St. Mary, the Virgin in Petworth, West Sussex. The original door is being stored inside the church until a new use can be found for it. Okay. Dan het laat kyk, daar is nou die prent van die ou deur 700 jaar oud en daar is die nuwe deur. Ek weet nie, wat een is vir jou mooier? Ek sal wel sê die nuwe een lyk meer asof hulle die doel verrig waarvoor hulle gegaan het. Die vorige een, ek wil nou nie die woord morbied gebruik nie, maar dit lyk nou nie soos 'n kerk wat ek baie welkom gaan voel nie. Morbied. Ja. Is daar die historiese deur van jou morbied? Dis hoekom ek sê, ek weet nie of dit die regte woord is om dit te beskryf nie, maar dis nou die eerste een wat in my kop ingekom het. Ja, wel, as ek nie geweet het, hy 700 jaar oud nie, so ek gesê, is maar 'n lelike ou deur, né? Ja. Maar nou ja, jy moet onthou, dit is, né, die klassieke tradisie. Ja, en die sentiment daarachter. En die sentiment en die gedagte. Nou sê hulle so, the Victorian Society, which campaigns to preserve Victorian and Edwardian architecture, branded the move invasive. A spokesman said, couldn't the existing historic exterior door be retained with a new lobby constructed inside? Ja, dan eindig hulle af. The Church of England has its own process for planning applications and does not require listed consent.
Hy kan maak soos hy wil, al is die historiese gebou. Nou ja, wel, as hulle net oor deure bakleis, nou okay, maar party mense as 'n baklei oor deure kan taamlik erg raak. Ja, nee, ja. Nee, so die volgende wat ek vir ons het, is baie in dieselfde tipe lyn, maar is nou nie 'n unholy row wat plaasvind nie, maar dit is 'n bietjie interessante feit oor geskiedenis. En die vraag hierso is, why is Westminster Abbey a royal peculiar church and how did that come about? En dis nou 'n deel your questions answered in die koerantberig hierso, en dit sê, Westminster Abbey was granted the odd-sounding royal peculiar status in 1534 when Henry VIII broke with the Catholic Church to marry Anne Boleyn. A royal peculiar doesn't belong to any diocese where a bishop runs things and is instead directly overseen by the monarch. The peculiar comes from the Latin for privately owned. Henry gave Westminster Abbey cathedral status in 1540, so unlike most abbeys, it was protected from destruction during the dissolution. It was a cathedral for a decade before Elizabeth I founded it as the Collegiate Church of St. Peter in Westminster, its proper title, and re-established the Royal Peculiar title. The abbey was commissioned in 1040 by Edward I and completed in 1065 and became known as the Westminster to differentiate it from St. Paul's Cathedral a mile away, also called the Eastminster. There are around a dozen royal peculiars, including the King's Chapel of the Savoy and St. George's Chapel at Windsor. Interessant. Hier is soos 'n mens moet pas op wat jy verstaan in Engeland, nee, daar is met 2000 jaar, minstens 1000 jaar, se geskiedenis van alles te. Maar kyk, die Engels, kyk, vir my is peculiar, eienaardig of uniek. Maar wat sê hulle daar beteken dit? Privately owned. Privately owned. Ja. So hy is nie meer deel van die katholieke kerk nie. En hy's direk onder die koning self daar, privately owned. Ek het nie geweet peculiar beteken privately owned nie, maar wys jy maar net hoe woorde se betekenisse verander ensovoorts. Ja, heel interessant. Sure. Nou daar's nou peculiar, hier is nou ietsie wat eintlik bietjie meer peculiar is, maar peculiar in ons moderne verstandhouding van dinge. Kyk hierso nou. Ja, nou hierdie peculiar ene, hulle gebruik nou nie die woord peculiar nie, maar kyk hierso. Vicar. 'n Vicar is nou die Britse woord vir hulle dominee of predikant of priester. Eintlik, dit is interessant, die katholieke kerk praat van priests, maar lyk met die Anglikaanse kerk praat van vicars, 'n vicar. Vicar's message, in God we trust, nee? Ink. God we trust. Is nou klaar, hier kom nou 'n verkeerde ding op hierso. I loathe tattoos almost as much as I loathe nose rings and tongue piercings and of course. Ja, ek stem saam met hom. Ek is ook nie beïndruk as ek mense sien met neusringe. 'n Neusring behoort aan 'n bul of 'n koei of 'n ding. En mense is nie daarvoor gemaak nie. En tongue piercings is nog erger. Dit is eintlik baie ongesond daarin. I believe it is theologically impossible for a woman to be a priest, but I can't help thinking that the Reverend Wendy Dalrymple has been given a most unnecessary hard time over her tattoos. Being accused of vanity and adornment, when every single one of those tattoos portrays a Christian message. Nou kyk nou, daar is hierdie dominee Wendy nou, en kyk hoe se alle arms daarso. Maar ek kan nie eintlik 'n Christian message daar sien nie, lyk my daar van die ou profetiese diere daarop en sovoorts. Ek weet nou nie of dit nou 'n Christian message is nie. Dan gaan hy aan. In other words, instead of carrying the gospel under her arm, Reverend Dalrymple carries it
on her arms. It is easy to imagine the young asking her what her tattoos represent, for to spread the word, which is what vicars are meant to do, is it not? Okay, I can't imagine Christ nipping into the nearest tattoo parlor, but all those brawny fishermen who became his apostles? Vraagteken. I bet some of them would have, had tattoos been available 2000 years ago. Maar was daar nie een of ander vorm van tattoo of waar jy jou vel merk op maak of wat daai tyd nie? Die Ou Testament praat oor hierdie geval waar mense merke op hulle self gemaak het om hulle te herinner aan die dooies en dit was gekoppel met die wat dood is. En daar is ook 'n siening nou, baie Christene glo, ons moet nie tatoeëermerke hê nie. En ek sit myself ook in daai groep en my redenasie agter dit is wanneer die skrif vir ons sê dat ons is die tempel van God, ons liggame is die tempel van God. Daai dele waar Paulus wat baie oor dit skryf, waar hy uitbrei oor dit, is juis ook baie op gesondheid gemik en hoe ons na ons tempele omsien. En ek vergelyk dit nou as ons moet teruggaan na die tempel toe daar nog 'n fisiese tempel was in Israel. As jy nou moet loop met 'n spraybotteltjie en gaan graffiti doen op die tempel en teen die mure prentjies teken en Dan was hy doodgemaak. Dan was dit baie erg. En dit wys jy het nie respek gehad vir hierdie tempel nie en jy kon nie mooi na hierdie tempel omsien nie. En daai is hoe ek my koneksie gemaak het met hoekom ek persoonlik nie tatoeëermerke sal kry nie. En ek dink 'n geval soos hierdie, weet mens nou nie wat die storie of die agtergrond is nie, maar ek het al baie mense ontmoet wat opreg kinders van die Here geword het langs die pad, maar wat voordat hulle die Here ontmoet het, aan die goed deelgeneem het, ringe gekry het, ringe kan jy nou uithaal en so, maar tatoeëermerke is nou maar daar. Die proses om dit te verwyder is verskriklik duur en verskriklik pynvol, so nie elke ou kan dit doen nie, maar baie mense maak hierdie besluite voor hulle die Here vind, en die dag wat hulle nou die Here vind, sit hulle nou met hierdie goed en hulle kan niks aan mee maak nie. Maar in haar geval weet ons nou nie 100% wat was die besluit nie, maar mens kan sien, dit is volgens hulle Christus gesentreerde boodskappe, so mens kan dink sy was daarom bewus van Christus, soos wat sy hierdie besluite gemaak het. So ek kan nogal sien hoekom 'n paar mense bietjie op haar tone wil trap oor hierdie situasie. Wel, kyk, is nogal 'n mooi dametjie daar, maar al die aandag word nou getrek na die arms, en ek weet nie of dit eintlik 'n geestelike boodskap daar Absoluut. Ja. Wat het jy nou nog volgende daar? Die volgende een fokus 'n bietjie op die Koran, die boek van die Moslem geloof, en die titel hierso is Sweden faces threats over Quran burnings. En ek lees vir ons, dit sê Stockholm. Threats to Sweden have increased after recent Quran burnings, the country's government said yesterday, adding that it would strengthen border and internal controls and give police wider authority to stop and search people as a result. Prime Minister Ulf Kristersson said sweeping changes to the Swedish freedom of speech laws were not on the table, but the government was looking into changes that would allow police to stop Quran burnings in public if they were a threat to Sweden's security. The 57-nation organization of Islamic Cooperation has called on member states to take action in countries where the Quran is being desecrated. Ja, dit laat nou 'n hele klompie vrae. Hoekom, wat bereik mense nou eintlik deur die Bybels van ander gelowe te verbrand? Wel, jy bereik definitief heel wat, jy maak hulle woedend kwaad. Dis een ding wat jy bereik. Ja, en ek dink ons kan sien ook in geskiedenis, hier is nie die eerste keer wat so iets gebeur nie. Ek dink as ons teruggaan na die Franse revolusie toe was die Bybel in hierdie geval gewees. En die Bybel was so verbrand en ja, dit was horribaal gewees. Maar selfs onlangs nog sien mense hoe die Bybel ook in ander lande verbrand word. En die probleem is,
Christene staan nie noodwendig so sterk op, soos wat die ander gelowe opstaan nie. Ons sien hierdie boek wat, as ons na die skrif gaan kyk, wat deur God geïnspireer is, sien ons die boek wat deur 'n mens saamgestel is, en deur 'n mens wat verklaar dat die engel Gabriël met hom kom gesels het, dat hy die boek geskryf het, maar daar's 'n sterker beskerming aspek wat mense op die boek plaas, as wat hulle eintlik op die woord van God plaas. So, dink as iets wat ons as Christene hier kan leer oor, ons hoef nie die boek te aanbid of die boek heilig te maak nie, maar God se woord moet bewaar word, en wanneer iemand die woord respekteer, is hulle eintlik besig om vir God, die woord te disrespekteer, is hulle eintlik besig om vir God te disrespekteer in die proses. Ja. Jy weet, ek dink dis is eintlik maar net ook 'n kwessie van goeie opvoeding. Laat jy ander mense en dinge respekteer. Jy weet, wat se opvoeding, wat gaan jy nou bereik daardeur, maar dis 'n ernstige saakie. Kyk, hier is nou nog 'n brug hierso. En daar is nou 'n prent van een van die verbranders van die Koran. Ja, ek moet sê, sy het ook hierdie donker bril op, dat jy nie kan sien wie sy eintlik is nie. Nou sê hy daar, heel bo aan sê freedom of speech. Nou ek dink jy kan freedom of speech op 'n beter manier probeer uitbring en bevestig. Security issues. Protesters hold copies of the Quran as Denmark, was laas keer Sweden, nou is dit Denemarke, aims to defuse escalating tensions with Muslim nations. Ja, jy een ding wat jy bereik, jy maak die spanning tussen die lande baie hoër. Nou sê hy so, Denmark will explore possible legal grounds to block public burnings of the Quran as the Nordic country tries to defuse escalating tensions with the Muslim nations. The Danish government wants to intervene in situations where other countries, cultures and religions are being insulted. Dis wat gebeur, né? And where this could have significant negative consequences for Denmark, the foreign minister said in a statement late on Sunday. Desecration of holy texts could also have major security implications, it said. Ja, mense gaan opstaan en baklei. Veiligheidsbeginsels daar. Quran burnings in Denmark and neighboring Sweden have sparked protests in Iraq and the Middle East. A throwback to 2005 when a Danish newspaper published 12 drawings of the Prophet Muhammad which set off a diplomatic crisis. Back then, Denmark's government said the cartoons were protected by freedom of speech and said it could not intervene. En die freedom of speech sien ek is 'n groot ding wat hier opkom, en dit is ook iets wat ons later ook in hierdie opname gaan bespreek, en ek dink dit is 'n ding waarop ons moet fokus, want ons sien hierdie twee extreme, ons gaan sien hoe mense die vryheid van spraak vat en kan wys daar's 'n goeie kant van dit, maar dan sien ons ook nou weer die baie extreme slegte kant, en mens kan net sit en wonder, maar is daar 'n agenda agter die ding, want vat jy die ding nou te ver na die extreem, wat doen hulle, wat gaan die regering doen? Hulle vat vryheid van spraak weg, en dis nou die probleem waarmee mens gaan sit. Maar dit is my amper asof hulle vryheid van spraak gee vir onverantwoordelike mense. Waar trek jy die streep? Nou gaan aan hierso, dit sê Jens Ollo Reiter, a professor of constitutional law at the University of Copenhagen, said in an interview with broadcaster TV2 it will be difficult for the government to implement a general ban against burnings of the Quran within the current legal framework. After a broad majority in Parliament in 2017 scrapped the country's blasphemy law. Soos hulle het 'n wet gehad in 2017 teen godslastering. En toe hulle hom geskrap. 'n Mens wonder wie het daardie druk daar veroorsaak en wat het dit nou daar veroorsaak, né? Wat 'n aanleiding gegee. Ja. Dan sê hulle, Denmark's move comes ahead of a meeting of 57 governments of the Organization of Islamic Cooperation that was due later on Monday, held in response to the burnings of the Quran in Denmark and Sweden. Lyk my is veral daai twee lande, né?
Several Danish opposition party leaders have condemned the proposal, saying it is a betrayal of freedom of speech and giving in to violent actions. So daar's nou hierdie twist daar. Wat is regtig werklik reg en verkeerd daar? Sweden abolished blasphemy laws in 1970, and recent attempts by police to block public desecration of holy scriptures have been struck down by administrative courts, ruling that freedom of speech must be prioritized, barring an immediate safety threat. Soos jy kan nie eens meer na die hof toe gaan nie, want die hof sê nie, hulle kan nie, en jy pas op wat se wette jy maak. Kyk, 1970 was in Swede, en in Denemarke 2017, dis wat, 47 jaar later, en die dinge word net erger daar, ne? En ek dink 'n ding wat kan bydra tot hierdie, dit is nou wel baie net spekulasie, maar onlangs in koerante het ons gesien hoe die Islam regeerde lande, of waar Islam die dominante geloof is, waar vrouens aangeval word oor hulle kleredrag, en soms is daar al vrouens vermoor as gevolg van hulle kleredrag, en mens kan net wonder en vra, is hierdie nou 'n manier hoe hulle nou wil staak teen hierdie opdrag van die, teenreaksie, en nou doen hulle hierdie om, ja, soos om sê, is 'n teenreaksie, en dis nou, soos ek sê, dis net spekulasie, daar word nie daaroor uitgebrei nie, maar kan mens nou van die vraag vra, is dit nou die doel wat hulle wil bereik, is om daai vrouens te beskerm? Ja, ne? Ai, Ja. interessant. Nou, ek het vir ons ook 'n berig hier oor dieselfde onderwerp, en die titel is Iraq condemns burning of Quran. En ek lees vir ons, het sê, Iraq condemned the burning of a copy of the Quran in front of its embassy in Denmark on Monday, and said Danish staff at the embassy in Baghdad had left the country after protests there, while Copenhagen denied abandoning its mission, saying it had not withdrawn from Iraq. Demonstrations have raged across Iran and Iraq after Denmark and Sweden allowed the burning of the Quran under rules protecting free speech. Protests in Iraq set the Swedish embassy in Baghdad alight on Thursday. Two anti-Islam protesters set fire to a copy of Islam's holy book in front of the Iraqi embassy in the Danish capital on Monday. Ja, hoeveel mense was dit? 2 mense? 2 protesters wat nou die Koran gebrand het voor die ambassade, maar wat interessant is hier, so as ons nou na Irak toe gaan, het hulle sommer die hele Swede ambassade afgebrand. So dis nou nog 'n hele stap verder gewees wat hulle gevat het, maar dit wys net wat se sterk standpunt hulle wil maak, en hoe ernstig hulle op die ding is. Ai, Sure. ja. Kyk hierso nou. Baghdad, Swedish ambassador expelled. Jy sien, dit is nou waar die dinge lê. Iraq expelled the Swedish ambassador yesterday in protest at the planned burning of the Quran in Stockholm that had prompted hundreds of protesters to storm and set alight the Swedish embassy in Baghdad. Anti-Islam protesters, one of whom is an Iraqi immigrant to Sweden that burnt the Quran at the Stockholm mosque in June, had applied and received permission from Swedish police to burn the Quran outside the Iraqi embassy yesterday. Soos die polisie gee goedkeuring, seker omdat hulle magte weggeneem is, die wet is geskrap, hulle het nie die mag om nee te sê nie, en dan gebeur al hierdie dinge, ne? Ai. Lees ons 'n bietjie later in die berig, en dit sê, the police rejected some applications earlier this year for protests set to include Quran burnings. Earlier this year, 2 protests set to include Quran burning, citing security concerns, but courts have overturned those decisions, saying such acts are protected by Sweden's far-reaching freedom of speech laws. The freedom of speech laws are protected by the Constitution and cannot be easily changed, but the government has said it is considering legal changes that would allow police to stop public burnings if they endanger Sweden's security.
The burnings also complicated Sweden's bid to join NATO. While Turkey said this month it will ratify Sweden's application, previous burnings have angered Turkish President Tayyip Erdogan. Sweden's Prime Minister Ulf Kristersson has criticized the burning and said that while they are legal, they are inappropriate. Ja, soos nie alles wat wetlik toelaatbaar is korrek of goed nie, né? Maar kyk jy interessant, die polisie wil dit stop, maar dan sê die howe, nee, jy moet dit toelaat, soos hierso is nou 'n konflik van belange en jy sien, as jy mens te ver gaan in liberale idees, dan gebeur sulke dinge. Absoluut. Ja. Volgende ene keer wat ek vir ons het, gaan bietjie oor musiek, en het sê hierso, music is immoral, says Afghanistan. Herat, authorities from Afghanistan's vice ministry created a bonfire of confiscated musical instruments and equipment in Herat province at the weekend, deeming music immoral. Promoting music causes moral corruption and playing it will cause the youth to go astray, said Aziz al-Rahman al-Muhajir, the head of the Herat department of the Ministry for the Promotion of Virtue and Prevention of Vice. The bonfire saw hundreds of dollars worth of musical gear go up in smoke, including a guitar, 2 other stringed instruments, a harmonium, and a tabla, as well as amplifiers and speakers. Nou, die vraag is musiek immoreel, of is die tipe musiek wat immoreel is, en is muziekinstrumente, nou brand al die muziekinstrumente, is muziekinstrumente immoreel, of waar lê die probleem, by die mens, of die instrument, of wat? Goeie vraag, ja. Ja, maar nou het ek hier so iets wat my nog meer, wat wil ek sê, in die krop steek, nee, in die krop. Waar sit 'n man se krop? Ek het net geweet, 'n voël het 'n krop hier so voor op sy bors, ek weet nou nie van 'n man nie. Nou ja, hierso is dit. Kyk hierso. Kloopdas vir mans is teken van kruis en moet waai, sê Taliban. Ek het nie geweet 'n kloopdas vir mans is 'n teken van die kruis nie. Dan sê dit hierso, 'n kloopdas wat deur mans gedra word is 'n teken van die Christelike kruis en moet uitgeskakel word, het 'n senior Afghaanse Taliban amptenaar gister gesê. Hy het 'n toespraak op Tolo TV gesê die simboliek van die das is duidelik in Islam. Wat is 'n das? Dit is die kruis. Dit word in die Sharia beveel dat jy dit moet breek en uitskakel, het hy gesê. Nou wonder ek of daardie in die Koran staan, maar mos baie hadith, hadith is wat Mohammed gesê het, en dan Sharia is al die byvoegsels, ek het 'n vraagteken hieroor, né? Die Taliban-owerhede het mans nog geen kleredagreëls opgelê sedert hulle in Augustus 2021 ooreengestem het nie, maar vroue moet hul met 'n hijab bedek wanneer hulle in die openbaar is. Afghaanse Taliban amptenare trek byna almal dieselfde aan, 'n shalwar kameez, sy wye pypsbroek met lang hemp, 'n onderbaadjie en 'n tulband. Tydens die dekades lange Sowjet-besetting sedert 1979 is staatswerkers ontmoedig om tradisionele drag te dra en aangesê om pakke te dra. Ja, jy sien soos die invloed van godsdiens, partykeer is dit baie goed en partykeer is daar 'n groot vraagteken daaroor. En wat is ware godsdiens? Want godsdiens is eintlik die dien van God. Hoe dien jy hom? En wat se God dien jy? En wat is sy verwagtinge, wat doen jy? En partykeer is daar baie snaakse dinge in die naam van godsdiens. Ja, jy weet, daar was nou die vryheid van spraak oor see. Maar in ons land is vryheid van spraak ook 'n groot kwessie.
En jy sal onthou, ons al 'n paar keer gepraat oor vryheid van spraak, en die verskillende, en Steve Hofmeyr, sy vryheid van spraak is hy beboet met R100,000. En party mense se vryheid van spraak sê hulle net wat hulle wil en niks gebeur nie. Soos vryheid van spraak is 'n groot gedoente, is 'n uitdaging, partykeer word baie inkonsekwent toegepas. Maar kom ons kyk, wat sê dit hierso nou? Kyk hierso. Dis nou Malema, ons ou vriendjie daar Malema, laat FNB Stadion uit sy nate bars. Maar kyk nou na die foto daar. Nou sê hulle onder die foto, die EFF het Saterdag hul 10de bestaanjaar in die FNB Stadion gevier. Nou kyk daar, wat is al die ballonne wat daar opgaan en die rook, en kyk daar die installasie daar, of stillasie, liewer daaraan, kyk wat is daar bo. Is hy? 'n afgod, lyk soos 'n afgodsbeeld. Daar staan hy, in Engels praat hulle van 'n demigod, né? Soos 'n letterlike afgod met sy hand omhoog, seker vuisgebal, die vuisgebal moet eintlik opstaan teen God. Kom ons kyk wat sê hierso. Julius Malema en sy EFF het Saterdag die FNB Stadion aan die buitewyke van Soweto oorvol gemaak met ondersteuners in rooi om die party se 10de verjaarsdag te vier. Musiek het die skare opgewonde gehou. Ja, kyk daar, in Islamlande, daar het hulle musiekinstrumente verbrand en musiek daarso het hulle verban. Nou sê hulle, musiek het die skare opgewonde gehou. Gospelliedere was gewild. Ons het U nodig, God. Ons vertrou op U. Het een se woorde gelei. Kan jy dit glo? Gospelliedere by 'n EFF vergadering waar daar so 'n afgod gemaak word van Malema. Maak God die kernpunt van die organisasie, het 'n prediker gevra. Ek glo nie, Malema het baie daarvan gehou nie. Hy is mos daar die kernpunt. Ondersteuners het 'n kus van wit karton kompleet met 'n kusruiker rondgedra. Dit is vir die ANC bedoel wat in vrede moet rus, omdat die EFF glo hy gaan volgende jaar aan bewind kom. Malema het president Cyril Ramaphosa 'n lafaard genoem en die ANC 'n organisasie van moordenaars, voordat hy vir vrede in Afrika gevra het. Hy het ondanks die uitspraak dit nog goed gedink om na sy toespraak die EFF se gunsteling slagspreuk te uiter: skiet om dood te skiet, gevolg deur kill the boer, kill the farmer. Soos eers vra hy vir vrede in Afrika, en daarna sê hy kill all the boers. Nadat hulle godsdienstliedere gesing het. En na die godsdienstliedere. En na daar predikers was, nou wonder ek, hoe verstaan die predikers daardie boodskap met al hulle Christelike liedere? Daar's 'n wanbalans hierso, waar lê die balans tussen godsdienst en wat hier aangaan? Sure. Ai, nou ja. Ek het vir ons nog 'n stukkie hierso op dieselfde onderwerp, en die titel is Laat Juju sing, Wolf, Wolf, hoe laat is dit? En ek het die foto hierso baie snaaks gevind. Dit sê, nee, moenie gryp nie, dis 'n koek, nie 'n plaas of 'n myn nie. En ek lees vir ons die stukkie, en die stukkie sê, ons liewe Breitling Bolshewis, Julius Malema is baie trots daarop dat hy die FNB Stadion kon volpak met armes, terwyl hy opgedaag het in ware diktatoriale styl, met sy blink vuurwaans en sombrille. Later het die groot leier, Megalo Malemanis, op 'n hidroliese platform onder 'n konfetti en vuurwerk reënboog voor 'n juigende skare al hoe hoër verrys, al hoe nader aan die hemel, van waar hy minstens in die oë van sy volgelinge op Suid-Afrika se armes neergedaal het. Jy is God, groot heerser, het Loyalis geskreeu. Met die EFF se Idi Amin
se skouspelagtige verrysing kon Vryburger kwaadlik anders as om te dink aan soortgelyke tonele met ander diktators in die hoofrol. En nou sien ons hierso ook 'n vraag op antwoord op een van ons vorige vrae is hulle siening oor God. En ons sien hier hoe baie van sy volgers homself God noem. Maar dis hulle siening van Malema. Soos hulle in Engels sê, they see him as the savior, die een wat hulle kom red van armoede, red van alle probleme en red van al die dinge. Maar kyk nou hierdie ene. Daar is die foto nou weer, né? Malema op sy podium daar, wat so hidrolies ryk daar met sy hand uit, en daar is al die verskillende konfetti en ballonne en dinge. Dan sê dit, Julius Malema het sy toespraak by die EFF se 10de bestaansjaarviering meters bo die verhoog met sy arm omhoog afgesluit. Ek sal 'n bietjie wonder wat 'n parallelle is daar tussen sy toesprake en Hitler se toesprake. Almal opswepend, opryend, ensovoorts, en beloftes. Kyk nou hierso, kyk hierdie belofte, kyk hier opskrif hier. Malema, ons sal beerkrag beëindig. Nou, dit is fantasties as hulle dit kan doen. 90.000 pak FNB stadion vol vir EFF se 10de jaar. Met die EFF aan die stuur sal ons beerkrag, werkloosheid en armoede uitwis. As dit waar, dan stem ek vir so 'n party. Ek dink elke party beloof dit toe. Maar wat sê die Bybel van armoede? Ons sien hoe die goed gaan toeneem. Ons sien hier na by die einde van tyd, baie mense uit hierdie prentjie van die wêreld gaan beter raak, die kondisies gaan beter raak, almal gaan meer gelowig word, maar die Bybel sê eintlik die presiese teenoorgestelde. Ons sien oorloë, gerugte van oorloë, pestsiektes, armoede, aardbewings. So ons moet nie onsself bluf en mislei word nie, soos wat Christus self gesê het in daai selfde hoofstuk wat hy praat oor die dinge. En hy sê, die armes sal julle altyd by julle hê. Absoluut. Nou, wie praat die waarheid? Malema of Christus of die Bybel? Lange vraag daarin. Met die EFF sal die lewens in Afrika beter wees. Ons sal die stryd aanpak. Niemand sal ons moeg maak nie. Suid-Afrika met die EFF is die revolusie verseker. As wat ons te bo gedraai word, maar die dinge verbeter nie. Staan op, wees getel, wees een van die wat ekonomiese vryheid bewerkstellig in ons leeftyd. Amandla, skielik. Terwyl hy meters hoog aan die lig op 'n platform gestaan het met sy vuis omhoog, is dit van die talle beloftes waarmee die EFF-leier Julius Malema sy toespraak by die party se 10de bestaansverjaardag in sy wette afgesluit het. Duisende EFF-ondersteuners het gister in die FNB stadion hulle opperbevelvoerder toegejuig, terwyl strooisels, ballonne en vuurwerk die lug ingetrek het. 'n skouspelagtige vertoning, né, met skouspelagtige beloftes. Ai. Ek lees nou vir ons hierso wat hy gesê het. Hy sê, die party se toekoms is so helder, ek benodig sonbrille. Ai. Hulle het gesê, ons sal nooit die FNB stadion volpak nie, het Malema gesê. Ons sal in 2024 regeer, en wanneer die EFF regeer, sal ons 'n einde aan ongelykheid, misdaad, hongersnood en werkloosheid maak. Ons sal gehaltehuise bou, vir hulle gratis onderrig verskaf en korrupsie aanpak, het hy onder meer beloof voordat hy saam met partyleiers 'n reuse rooi koek gesny en die vonkelwyn oopgeskiet het. So. Jy sien die beloftes, as iemand werklik misdaad, hongersnood en werkloosheid kan elimineer, ek stem vir so 'n party. Maar, pas op vir die beloftes, né? Ja, en die groot probleem is net, hoe gaan jy van hongersnood ontslaa raak, as jy gelyktydig van die boere ontslaa raak wat vir jou die kos voorsien? Dis nou soos hulle in Engels sê, that's the $1 million question. Maar waar's die logika? Ja, dit En maak nie wat sin nie. kan mense deur sien of nie?
Maar vryheid van spraak moet daar wees. Jy kan sê en sing net wat jy wil. En ons het net so 'n probleem, lyk my, soos daarso in daardie Nordiese lande. Denemarke en Swede, jy moet 'n lyn trek met wat is vryheid van spraak en wat is skadelik en verkeerd. Waar lê die etiese grense? Tog, né? Ja. Volgende het ek hierso vir ons 'n spotprent oor hierdie hele gebeurtenis en ons sien hierso hoe sy oppositie een lees 'n boek wat sê How to pull in crowds for dummies en die een agter sê He leads and they follow in this popularity contest. Dis nou wel sê 'n populist leader, né? Hy sê ding wat populêr is en hy soos 'n afgod. Staan hy daar? Ai, né? Kyk nou hierso. Hier is nou weer een in die burger. Vryheidslied moet in nuwe konteks beoordeel word. Net omdat 'n mens iets kan doen, beteken dit nie jy moet dit doen nie. Ja. Totdat die appelhof op 4 September uitspraak lewer oor Kildeboer, is daar niks wat Julius Malema, leier van die EFF, daarvan weerhou om die lied te sing nie, behalwe gesonde verstand. Nou ja, 4 September, binnekort, volgende maand, né? Amper oor presies oor 'n maand, dan gaan ons weer 'n paar nuusberigte hieroor hê. Dan gaan dit aan hierso. Die geldige argument is dat Kildeboer 'n vryheidslied is en dat die sing daarvan bloot simbolies kan wees. Terselfdertyd leef ons nie in 'n simboliese wêreld nie, maar in die harde realiteit van 'n gewelddadige en wetlose land waarin werklose arm jeugdiges aan die lippe hang van 'n populis wat hom voorgee as hul verlosser. Hy verlos hulle van armoede, verlos hulle van probleme, verlos hulle van alles. Nou ja, so. En die probleem is, hierdie patroon het ons al raak gesien in ander lande. Presies dieselfde. Ek meen, kyk, waar is Zimbabwe, wat voorheen Rhodesia was? Wat het met die land geword as gevolg van presies dieselfde patroon wat gevolg word? En daar word, lyk my, net nie geleer uit hierdie patroon uit, wat is die gevolge daarvan nie? Jy moet jou geskiedenis leer en verstaan, maar geskiedenis word amper nie meer geleer nie, alle mense weet wat aan plekke gebeur nie. Ja. Volgende artikel het ek hier vir ons, het sê, banned from EFF birthday celebrations. The EFF has shown more than 400 public representatives the red card after they failed to provide transport for their constituents for the party's 10th anniversary celebrations. The party said the 428 councillors, members of parliament and members of the provincial legislatures would be banned from the celebrations at the FNB Stadium in Nasrec, Johannesburg this weekend. The EFF also promised to crack the whip on the more than 400 public representatives implicated. The most senior was former KZN chairperson Vusi Khoza, an MP. Another high-ranking MP was Philwaba Madokwe. Dus as jy nie genoeg mense aanry nie, dan word jy om 'n verband. 400 lys verband daar. Lyk my so, ja. Nou gaan Malema voort, hy sê so, we're here to style Malema tells rally, en daar is hy met sy hande omhoog daar, waar hy nou net die Here is daar. Dan sê hy, Malema said when the EFF takes over next year, he will expel the Gauteng wardens hired by Lesotho as they were improperly employed. Nou ja, soos hy het groot dinge aan die plan daar, om wat gedoen moet word. Volgende enetjie het ek hier vir ons en het sê, Malema duld nie 'n gekonkel in die donker. Hy is die baas, hy is eintlik 'n diktator, effektiewelik. Ons sien dit, is eintlik 'n patroon wat ons hier raak sien, is hy word soveel mag gegee en 'n persoon, 'n mens fisies moet nie met soveel mag toevertrou word nie, veral nie as hulle die besluite neem wat nou al die besluit was nie. Maar ek lees vir ons hierdie berig en het sê,
Hy sal genadeloos optree teen mense wat in donker hoekies teen hom konkel, sê Julius Malema, leier van die EFF. Hy en Floyd Shivambu, 'n adjunkleier, het baie goeie verhouding en hulle vul mekaar goed aan, het Malema donderdag aand gesê op 'n glansdiner van die party in Ekurhuleni, waar die EFF se 10de bestaanjaar gevier was. So die man, Hy verdra nie nonsens nie. ja, Wat hy sê is wet. Hy ja, is die baas van die plaas. sure. Maar kyk nou hierso. Kyk nou die groot prent daar heel links is Ramaphosa, heel onder regs, daar's as Malema, kielde bo, kielde farme staan daar. Dis lafhartig. Dis volksmoord. Nou wie staan heel regs bo in die hoekie daar? Dit is Elon Musk. Elon Musk. Hy is ook in die prentjie. Kom ons kyk wat sê die berig. Der nuwe twis oor die dreensang van die omstrede slagspreuk kielde bo, kielde farme kring uit en neem internasionale afmetings aan. Elon Musk, Suid-Afrikaanse gebore miljardêr, het maandag op X, voorheen bekend as Twitter, bevraagteken hoekom president Cyril Ramaphosa niks oor die kwessie doen nie. Hulle bevorder openlik volksmoord op wit mense in Afrika. Ek Cyril Ramaphosa, hoekom doen jy niks? Vra Elon Musk daar. Musk het ook met uitroeptekens kommentaar gelewer op 'n tweet oor die moord op die skaapboer Frederik Bekker. Die burger het vroeër berig Bekker is Sondagoggend op sy plaas in Grootvlei naby Belfort in Mpumalanga vermoor. Dit was skaars 'n dag nadat Malema die omstrede slagspreuk gedreensing het. Dr. Nsikilelu Breakfast, 'n politieke ontleder aan die Nelson Mandela Universiteit, sê die sing van Kieldeboer in die hedendagse konteks is misplaas, gegeewe die verdeeldheid wat dit in die land veroorsaak. Elke keer wanneer dit gesing word, is die DA en AfriForum op hul perdjie en die land is verdeeld. Die EFF kan eerder ander liedjies sing. En verder in die berigie sê dit vir ons, Dr. Ivan Meyer, die Wes-Kaapse minister van Landbou, sê boere en landbouwerkers verdien nie die afskuwelike sentimente wat in die lied uitgespreek word nie. Ja, wat sê die 10 gebooie van doodmaak? Jy mag nie doodmaak nie. moord pleeg nie, ja. Soos eintlik moet opregte Christene nie betrokke raak by hierdie party nie. Dit is direk teen Bybelse beginsels. Absoluut, ja. En enige prediker moenie gaan en daarso gospel liedjies sing en betrokke raak nie. Dit is heeltemal teen die Bybel. Hierso is 'n groot probleem aangaande vryheid van spraak. Absoluut. Die volgende berig wat ek hierso vir ons het weer die titel daarbo Freedom of Speech, en dit sê, Malema says Musk talking nonsense about song. En ons sien hierso verder in die berig hoe dit sê, Musk responded, accusing the EFF of calling for genocide of white people. They are openly pushing for genocide on white people in South Africa. Cyril Ramaphosa, why do you say nothing? En dan sien ons net nadat toe Malema sê, Malema responded to Musk suggesting he was talking nonsense. Daar is 'n probleem hierso. Hier is nou nog 'n berigie. Hate crime. Sure. Ja, dit is haatspraak. Absoluut, ja. Haatspraak nie. Musk accuses EFF of pushing genocide of white people in South Africa. Dan gaan aan nie so, hulle sê DA-leader John Steenhuisen said the party will file charges at the United Nations Human Rights Council against the EFF's leader Julius Malema and the ANC government for Malema chanting "Kill the Boer, kill the farmer" at the EFF's 10th anniversary celebrations at the FNB Stadium. Some South Africans took to social media yesterday to call for die stem to either be removed from the national anthem or to sit down when it is sung, calling it a hate crime song. Die stem is 'n hate crime song. Dis nou 'n nuwe ding. And a remnant of South Africa's apartheid past. Others defended
die stem and slammed the Kill the Boer chant, saying this stem was still part of the national anthem and that Kill the Boer incited hate and violence. Dan het ek hier so 'n brug FF plus opens case against Malema over Kill the Boer chant. En kyk daar boos inflammatory. Dis what you call inflammatory speech. Ja, ek is bly hulle doen ook iets daaromtrent. Ek het ook vir ons hier so 'n prentjie wat weer eens gedoen is en dit sê, dis nou waar Elon Musk praat en hy luister na die liedjie en hy sê, they are openly pushing for genocide of white people. En dan sê Malema vir hom, you look like an illiterate. Go read the court judgment. En ek dink hy verwys na Augustus 2022, toe die hof besluit het dat die lied Kill the Boer is nie haatspraak nie. So Malema verwys nou na daai geval toe. Kyk die parallel tussen ons en Swede en Denemarke, nee, weer eens hofuitsprake, maar daar het die parlement gesê dat jy kan, dit is nie haatspraak nie, het feit van spraak is nommer 1, oorheers alles te, en van die hof gesê nee, maar dit word net nie toegepas nie, so dit is 'n probleem hierso, ja. Sure. Kyk, hierso is weer 'n prent, daar staan Malema, hand in die lug, die populistiese leier, dan sê hy onder, SA rule by robber, says Boesak. Dis nou die bekende Dr. Alan Boesak. Hy sê, South Africa is ruled by a gang of robbers, says anti-apartheid activist Dr. Alan Boesak in a letter addressed to businessman and former United Democratic Front Secretary General Popo Molefe, who had extended an invitation to Boesak to attend the UDF's 40th anniversary celebration on August 20. Sê Boesak, nee, hy kan nie betrokke raak in so iets nie. Ek dink hier so vir ons nog 'n prentjie waar dit sê, dit is nou die 10 jaar vieringe van Malema wat hy nou afteken. Die eerste een was, indrukwekkende beelde, check. Bang maak toesprake, check. Koeie gemartel, check. Rassehaat aangeblaas, check. Konstruktiewe idees, kruisie. En dan sê hy, 4 uit 5 is mos nie sleg. Wat is die uiteinde daar? Ja nee, hierdie Malema het baie te sê, kyk hierso, Malema slams bullying banks. Nou trek hy te velde teen banke. Interessant vir al die Standard Bank wat die bankerekeninge wil toemaak van die independent media and 30 other companies in the Sekundjala group that informed them of the closure of their business bank accounts on August 21. Dit betrek nou the Cape Times, the Star Daily News IOL. Omdat daar probleme is met hierdie maatskappy en soos hulle so sê, Standard Bank's decision to terminate the accounts was based on a fear of reputational damage following unfavorable media reports on the findings of the Mapate Commission of Inquiry's report into the Public Investment Corporation. Nee, Malema moet nou ook daar opstaan vir ongeregtigheid en die banke wil stop daar. Ek het ook een hierso met die titel, Malema SA must tackle banks. En in hierdie waar hulle het ook uit toespraak aan waar hy hulle bullies noem, en hierso wat nog 'n rede was vir dit is dat hulle nie toe wou laat dat sy tienerseun 'n bankrekening kon oopmaak nie, en nou het hy hulle verklaar as bullies in die geval. Hulle seker bang weer vir geldwasery in die naam van die kinders. Ja. Hierso is nou Agabus hits out at EFF's chanting Kill the Boer, waar die landbouliggaam nou probeer orde skep en dit stop daar. Nog 'n prentjie wat ek hier vir ons het, is waar Malema trip oor 'n reënboog en sy hoedjie val af, agter op sy rug staan flip-flopper in chief. En dan is daar 'n papiertjie wat sê Lumumbu Lecture. Sal oom vir ons bietjie kan uitbrei oor wat Lumumbu Lecture beteken. Dis nou interessant daar, ja kyk, hierdie volgende brug sê nou daar, public lecture by homophobic professor sees hundreds protest. En hier's nou 'n teenstrydigheid, hierso het hierdie Malema vir hierdie een professor uitgenooi. Lumumba was invited by the EFF to deliver the lecture on the progression of Pan-Africanism,
Lumumba was flanked by EFF President Julius Malema inside the venue. While Lumumba was greeted by roaring cheers inside the venue, a silent vigil was held for those who had violently lost their lives due to their sexuality. Soos hierdie spreker was teen die gay gemeenskap, maar net die verder aan sê dit previously, by aangeleentheid, Malema was draped in the LGBTQIA flag at the forefront of a march by EFF members and others to protest at the Ugandan embassy in Pretoria over Uganda's anti-homosexual bill. Dus hy speel albei kante van die storie daar. Ek wil afsluit hierso met 'n baie interessante video wat ek gekry het waar Gerard Papenfoes die spreker is, en Gerard is daar die voorsitter van die National Employees Associations of South Africa. En hy maak 'n baie goeie toespraak waar hy 'n perspektief gee oor die hele gebeurtenis. Kom ons kyk wat hy hierso te sê het. Julius, I fall in the category of the people whose murder you call for. Although I speak for myself, I may also speak for those who happen to agree with what I say. No matter how you try to justify your chanting of kill the Boer, kill the farmer, calling it a revolutionary song, and also directing your followers to shoot to kill, these words have meaning and effect. You are calling for the murder of people. You want to portray this big boy image. You make these utterances while surrounded by your followers, knowing full well that the state is too weak to deal with you in the manner it should. You have fallen into your own trap. In order to increasingly grasp the imagination of your followers, you have to elevate your destructive rhetoric and the theatrics of your performance. This is not going to end well for you. There are many examples in history which illustrate the fate of propagandistic leaders. Your words have consequences. Farmers are indeed the victims of the most brutal murders. The extent to which these brutalities are influenced by your direction and encouragement may escape the state's judgment, but it will not escape eternal judgment. I'm indeed disturbed by your indiscretions, but not for the reasons you think. My life and my future are not in your hands, nor in the hands of those foolish enough to be influenced by your indiscretions. I'm disturbed by the impact your words may have on our nation. You see, when you call for the murder of one group, it impacts on the fiber of the whole nation. While a farmer is murdered every day, 70 other murders are also committed in South Africa. You are indeed carving out a very grim future for yourself, and unfortunately, for those who follow you. The fact that you, at least on the surface, are getting away with your destructive conduct simply emphasizes how sick our nation is. That is what I find most disturbing. Nobody escapes the punishment from those whom he has misled. The day your followers realize that you have misled them, they will turn on you. That will be the first part of your judgment. The second part is the torment you will face when you realize you were the author of your own demise. And then there is eternal judgment. I suggest, Julius, that you seriously reconsider your ways. Ek hou van die eternal judgment, jy moet daardie perspektief in gedagte hou, né? Ek dink ja, die besluite wat ons maak het ewigheidswaarde. En ek hoop eintlik Malema sien die video en dat dit vir hom 'n oproep tot bekering is. Want ons moet onthou, ons dien 'n God wat enige iemand kan bereik, enige iemand se hart kan draai en verander. So daar selfs hoop vir iemand soos Julius Malema om die Here te ontmoet en nog te bekeer van hierdie besluite wat hy gemaak het. Die probleem is die evangeliedienaars en die predikante in sy gehoor help hom nie reg nie. Hulle versterk hom in sy kwaad
en wys nie vir hom uit die ewigheidswaarde en waarheen ons op pad is nie. Maar baie dankie vir Gerard Papenfoes vir hierdie baie 'n belangrike insiggewende praatjie daar en wat ons weer op die ewigheidswaarde daar wys en waarheen ons gaan. Daarmee gaan die kykers met ons vir totsiens sê, tot volgende week, sterkte, als van die beste. Kykers, baie dankie dat julle by ons ingeskakel het. Dankie dat julle by ons saam gesit het en die koerante geluister het soos ons dit bespreek het. Ons sien uit vir volgende week wanneer ons meer nuus vir julle kan bring. Baie dankie.